Voorsitter, as daar nou een woord is wat my die horries gee, is dit daai vieslike F-woord. Dis asof niemand deur 'n dag kan kom sonder om oor daardie woord dink nie. Dit sou beter gewees het as daardie vervloekste woord nie eens bestaan het nie. Daarom sê ek, volkotte, daai vieslike F-woord. Julle weet, finansies moet uit die woordeboek verban word. Eerstens kan mens nie finansies in die hande kry as jy nie werk nie. Ken jy Nora? Nora Vlok roep soos besig van ons skatryk te wees. Maar die werklikheid is, geld val nie in die lug uit nie. Mens kan dit nie van bome afpluk nie. En glo my, dit groei ook nie op my pa se rug nie. Dit beteken, mens moet werk. Ons moet verskriklik hard werk. Net om 'n salaris te kry wat meestal al reeds uitgegee is, nog voordat dit in jou bankrekening inkom. Net in die woordeboek kom daai vloekwoord finansies voor werk. In my boekie, Thomas Edison and His Bright Idea, wat in 2016 deur Penguin Young Readers gepubliseer is, sê hierdie Amerikaanse uitvinder: baie geleenthede word gemis, omdat dit soos harde werk lyk. Baie mense is nie lus om hard te werk nie. As die effort nie bestaan het nie, sou ons die geleenthede gemis het nie, maar ons sou nie nodig gehad het om te werk nie. Tweedens is dit maar net 'n feit, soos 'n faktuur, of mense arm of ryk is. Hulle soek altyd meer van die vieslike woord. Dis 'n bodemlose put wat nooit eenvoudig vol word nie. Selfs miljardêers wil nog en nog hê. Soos in oom Lukas Maree se liedjie, ek sou kon doen met 'n miljoen. Ja, oom, seker so paar triljoen. In die 2022 herdruk van die boek Collapse: How Societies Choose to Fail or Succeed deur Viking Uitgewers, ondersoek die historikus Jared Diamond hoe groot beskawings in die geskiedenis tot 'n val gekom het as gevolg van gierigheid. Hy waarsku dat die liefde vir geld die toekoms van die mensdom bedreig. Almal soek net nog en meer en alles. En almal wat in daardie pad van rykdom staan, word eenvoudig geëlimineer. Hoe hartseer is dit? Dit as gevolg van die vervloekte F-woord. Laastens, of jy nou die vieslike woord het of nie, dit veroorsaak spanning. Almal dink die F-woord is die antwoord, maar mense, hoe meer jy daarvan het, hoe meer bekommernis bring dit. Selfs die rykes in die wêreld slaap snags onrustig. Hulle rol rond en stres oor hoe om hulle rykdom te beskerm. Kry ek nou 'n geldjie vir my verjaarsdag? Voel dit of daai geld my brand tot ek dit spandeer. En ek heeltyd wat ek daarmee kan koop en wat ek moontlik gaan mis as ek nie die regte besluit neem nie. Take a lot. Ja, take all my money. Die ken my soveel maak my vingers juk. Dr. Christa van Staden, opvoedkundige en navorser, skryf op haar blog op 30 Mei dat finansiële spanning vreugde steel. Net so, Dr. Christa, daar moet 'n voetbaltyd wees waar die F-woord aktief is, en dan is jy ons voorsitter. Dames en here, as dit nie vir die vervloekte F-woord was nie, sou ons nie nodig gehad het om ons volsterte af te werk nie. Ons sou nie al ewig behep gewees het met nog en nog nie. En niemand sou rondgerol het in die nag nie. Verban die vieslike woord finansies uit die woordeboek. Maar o, volk, stereo! Ons van die F-woord. Goedjies vir die Snoopy koop.